As 'n klompie maande terug het ek my eerste Afrikaanse album uitgebring. Die album se naam is Afrikaans. En ek dink nog altyd die beste manier om vir mense dankie te sê dat hulle dit koop, is om seker te maak dat jy by hulle uitkom. So ek doen verskriklik baie shows landwyd en is besig om die album te promote. Ek het twee kinders. Een se naam is Joa. Sy is nou 1 jaar oud en die ander een is Lila. Sy is 4,5. Ek is nogal so gelukkig. Ek het nie verskriklik baie gedoen om hulle te kry nie, maar hulle is myne en is baie lekker. Beplan hulle iets vir my vir Vadersdag? Hulle beter iets beplan vir my vir Vadersdag. As julle hierna kyk en julle beplan nie iets nie, is daar moeilikheid, okay? Beplan iets. Ietsie nice. Dalk 'n braai, steak, presente soos oorlosies en sulke goeders. Come on. Give it to me. Ek sal daarvan hou. Ja, ek dink my jaarbeplanning, een baie ding waaroor ek baie opgewonde is, is ek doen 'n show saam met Lorika Rauch. Show se naam is Hart en See. Ek is al 'n Lorika Rauch fan van ek 6 jaar oud is. En ek is gelukkig genoeg om 'n song te geskryf het op haar album en toe besluit ons gaan sommer 'n show saam doen. So ons toer daai show later die jaar. En dan natuurlik al die shows wat voor lê later die jaar en ek dink dit is seker maar een van die grootste goeders wat gaan gebeur waarna ek baie uitsien.